Die plan is dat ons nou na die FCE basis in die Koperbelt gaan. Miskien 'n dag daar oornag net met hulle ook kuier. Alpha en Omega, die begin en die einde, die weg en die waarheid. Bring ons net so vinnig deur 'n punt van die DRC. Ons ry nou eintlik in die DRC. Dis die Demokratiese Republiek van die Kongo, daai kant. En dit is Zambia aan daai kant. En ons is hier. En dit lyk presies dieselfde. Dis net so skyfie van die Kongo wat ons nou besoek het, maar dis geskiedkundig. Ons volgende besoek, nadat ons by Tim en Hanneke Green weg is, was by Massaiti. En ons het aangedoen daar by Jannie en Elise Kompion van FCE. Hoe was die pad vir jou? Nee, ek het gedink dit sal amper so wees soos daar waar ons die lorry uitgetrek het. Jy weet, ek het so iets verwag. Maar hierdie was glad genoeg. Jy weet, hy kon jou gooi, as jy in die kant land dan sy vas. Is dit gehoor? Wil jy moet dit trap? Baie uitgesien daarna ook, en hulle sou vir ons heel wat wys, hulle betrokkenheid in die omgewing, en dinge waaroor ek baie bly was, want dit was nou 'n wonderlike blootstelling, maar ons het ook 'n spesiale onderhoud met hulle gehad, wat ek nou vir jou hier wil deurgee in hulle belewenis, en wat in hulle lewens in harte aangaan, want hulle werk al baie dekades, in Zambia en selfs noord van Zambia tot so hoog as Uganda. Op hierdie stadium rondom FCE, ons is nou 35 jaar oud, maar die Here is besig met 'n absolute nuwe ding aan ons te doen. Eintlik sê ek van mense, ons is eintlik net 2 jaar oud. Want ons moet nie dink rondom wat die Here wil doen binne in die konteks van Afrika, spesifiek met disipelskap. So ja, die wonderlike fondasie wat ons het 8 verskillende training centers in Afrika, maar die hart is nou, hoe reik ons uit en verder in Afrika in, vanaf die suide Suid-Afrika tot in die noorde, en met die vestiging van training centers. In ons harte besef ons het 'n nuwe generasie van jong mense nodig, en dit is nogal iets wat regtig passievol vir my is. Kan ons 'n Afrika generasie mobiliseer, wat op die ouend God se hart kan sien vir Afrika, maar wat kan sien en lief wees vir hom. Jy weet, daai skrif in Sagaria wat sê, my worshippers beyond the rivers Ethiopia will bring me my offering. Daar's iets profeties in dit wat ek wil sien gebeur, dat die Here Afrika sal oprig as worshippers aan hom. En hy gaan Afrika gebruik as 'n lig vir die nasies. Hy het dit gesê, profeties baie keer gaan ou deur ons twyfels as ons die sleg van Afrika beleef ook. Maar hy het dit gesê, daar's iets uniek in die stilte van Afrika wat besig is om op te staan. En vir ons in die nuwe, wat ons nou doen, is sê, Here, wys vir ons waar dit is. En as dit nou is, om 'n klomp Ethiopiërs, universiteitsstudente in die proses in te kry, en dit is besig om te gebeur, of van Rwanda, mense wat reggemaak is deur die Here, om sy pad van heiligheid, van die suide na Jerusalem te bou, pad van heiligheid, 'n pad van waar Christus opgelig word, waar daar nie mense opgelig word nie, maar waar die hart van die Here geopenbaar word. En ons kom van Suid-Afrika af, ons is nou 28 jaar hier, en ons
ervaar dit, daar is so 'n nood vir Suid-Afrikaners om te kom hande vat saam met ons en saam met die liggaam van Christus vir ongelooflike geleenthede om die heerlikheid van Jesus Christus vir Afrika te bring. Ja, deel van ons eie rol op hierdie stadium is ook om die verskillende trainingssenters te besoek, om te kyk wat aangaan daar, om ons te bemoedig, om saam te bid en te vra wat is die strategie van die Here in hierdie situasie in hierdie land, en dit is ook 'n voorreg vir ons om dit te kan doen, om by almal uit te kom. Met meeste van hulle kom ons al lang jare saam, so ons ken mekaar se harte goed, en ook te kan beleef wat vir hulle uitdagings is, wat vir ons uitdagings is. Soms is dit moeilik om lank op die pad te wees en uit die tas te leef, maar dit is 'n ongelooflike voorreg om dit te kan doen. Ek dink van die begin af wat dit vir my makliker gemaak is, ek het nie, voor ons trou het ek geweet, ek ervaar dat die Here vir my sê ek moet gaan, en ek moet gaan. Markus 16:15, hy het gesê, gaan na die nasies toe, so voor ek hom nog ontmoet het. So toe ons by mekaar uitkom, en hy het gesê, joh, hy het geroep, en toe was dit vir my 'n natuurlike saamvloei van omstandighede. Nie geweet hoe dit gaan uitwerk, nooit gedink het sal in Zambia uitkom nie besef eintlik dat dit party daar nie so maklik gaan nie, maar die hele tyd het daai ding, ek dink die wete van, joh, dit gaan nie oor myself nie, dit is wat die Here van my vra, en toe ons saam is as vrou vir hom vra om in die bediening saam in te gaan en te doen wat ons doen. Ja, soms toe die kinders kleiner was, is dit nie so maklik nie. Hulle het groot geword in Zambië en hulle was hier in later jare in die hoërskooljare moes hulle weggaan. Dit was 'n moeilike tyd vir ons. Toe hulle terug is Suid-Afrika toe, maar ons het net heeltyd besef dit is waar ons moet wees, dit is waar ons weet en waar ons glo, dit is waar die Here ons op hierdie stadium wil gebruik en waar ons deel kan wees van wat hy doen in sy koninkryk. Ons is maar net 'n klein legkaartstukkie in sy totale puzzle, as jy dit so kan stel. Ons het ook van al die jare vir ons kinders gesê, joh, julle is deel van die roeping. Ons is dis nie net ons nie, julle is deel van dit wat moet gebeur hier, en die Here het ons as 'n gesin hier na toe gebring om gehoorsaam te wees vir dit wat hy van ons vra. Miskien is ek byvoeg ietsie wat sê, daar's ook sleg goeders wat gebeur het, jy weet, ek dink baie keer dat mense hierdie idylliese idee van jy gaan aan Afrika op en is 'n avontuur, maar dit is sleg goed. Ek bedoel, jou kinders so malaria kry en jy weet later nie wat 'n antwoord jy het, en dan kom sit dit in jou en jy wonder, hoe gaan jy dit oorkom? En ons spot altyd met mekaar, jy weet, in die beginjare toe ons nou met hierdie vragmotor hier opgery het, en my vrou wil privaatheid hê, en hier's 10, 15, 20 mense, en deur die jare was daar altyd 'n klomp mense rondom ons, dan soek sy, en dan spot ons so, sy het in die beginjare het sy gehuil, maar nou huil ek, so, sy is die sterk en ek is die ene wat huil, want, ja, maar dit is, ek moet vir jou sê, ek weet hoe jy dit doen, sonder 'n vrou wat regtig agter jou staan, en saam staan aan dit nie. En dan kom jy en die Here vat jou in situasies soos hier in die middel in die bos van Afrika in Kopperstreek waar ons nou is. En hier is nie 'n skool nie. En jy begin 'n skool bou vir die gemeenskap en jy besef maar jou kinders gaan nou ook in daai skool ingaan. En jy besef en jy vra die vraag, is die onderwysstandaard nou groot genoeg? En jy vra, Here, het ons nou reg gehoor oor die storie, en jy moet jou eie kinders daarin sit ook, want jy het mos nou in die sending het jy dit gebou, en die beste wat ons kan. En jy sien dit deurgaan, en jou kinders gaan terug Suid-Afrika toe, en hulle gaan deur daai uitdagings van Suid-Afrika, en jy sit hierdie kant, dis nou van graad 10 af. En jy het opnuut iets geleer van geloof wees, want ons kan nie by ons kinders nou van graad 10 af gewees het nie. Ons wil graag daar wees, maar die Here sê hy is by hulle, en dan uit dit was dit nie altyd so eenvoudig en maklik. Ons het 'n ander vlak van surrender geleer. Ek meen regtig van om oor te gee en oorgegewe te lewe en te weet, maar hy is by hulle, ons kan nie daar wees nie. Dit het regtig vir ons op 'n dieper vlak gevat wat dit dan betref. Ek het ook besef deur die jare dat die Here mense verlede gebruik in jou toekoms in, en as ek terugkyk na hoe ek groot geword het ek ook besef my ma en my pa, my ouers se voorbeeld het ook gelei dat dit makliker is vir my om te doen wat ek vandag doen. En mens besef dit nie so as jy groot word, en jy besef nie dat dit waar jy vandaan kom is eintlik
die boustene vir jou toekoms nie. En ek sê dit baie keer vir my kinders ook, vir hulle om hier groot te geword het, is deel van hulle toekoms, al kan ons dit nie sien nie, die Here alleen weet wat dit gaan wees. Ons is gevestig in Pringle Bay in Suid-Afrika. Ons het aanvanklik was ons in Wolseley in die laaste 3 jaar het die Here vir ons gewys, ons moet soontoe skuiwe. Dis nou FC as organisasie vir Suid-Afrika. En ons hart is iets van wat ook al jare terug die Here vir ons gesê het, vanuit die suide sal hy sy gees na die noorde toe vat. En as ons terugdink oor die laaste 35 jaar, was dit vir ons wonderlik hoeveel van ons uit Suid-Afrika kon opgaan in Suid-Afrika, op in Afrika aan. Maar ons is by 'n punt waar ons net moet begin in Pringle Bay. En op hierdie stadium probeer ons verhoudings bou in gemeenskappe daar, en ons vra baie vir die Here, wat is u plan? Nie met FCE soseer nie, maar met sy liggaam in die Hermanus, Kleinmond, Pringle Bay, Roy Els area. Wat wil hy doen? En dan bied ons disipelskap opleiding aan. Dis 'n voltydse 10 weke disipelskap opleiding wat ons doen, wat gebaseer is om absoluut mense in lyn te bring met die woord, Christus sentreerd in hulle lewe, sodat hulle dit kan leef en toepas in 'n lewenstyl waar ook hulle is en wat hulle ook al doen in die wêreld. So ja, ons is so 'n groepie van 15 mense wat daar is. En 'n pragtige plek natuurlik om op te kyk daar. Maar ons vertrou die Here vir hy vir ons sal wys waantoe op pad nou. Maar ek in my geestesoog sien ek hierdie bymekaar kom plek in die nabye toekoms waar ons elke jaar bymekaar kom, die breë liggaam van Christus wat ons opgewonde raak oor disipelskap, oor die eenheid van die kerk van Jesus Christus, oor kruisgereelde sending in Afrika, waar ons mense kan ondersteun, Afrika sendinge kan sien opgerig word, waar ons sien dat vanuit die suide na die noorde die Here sy gees oprig en dit eintlik maar oor hom gaan wat terugkom en wat ons in 'n voorbereidingstyd kan doen. Sy bruid, ons het vanoggend 'n bietjie gepraat oor hoe gaan sy bruid lyk wanneer hy terugkom, en ons is nie reg nie, maar die Here moet ons genade gee dat ons reg kan wees. Building somewhere. Yeah, we are going to visit the mission station. Okay, mission. Yeah, in the Copper Belt. Okay. Yeah. Okay. So, but first, I need to wash this. Now you can wash it. It's very dead. Wat sê? Hè? Ja, so maklik soos dit. Netbal en volleybal. Jullie is nogal ouder van wat is die jare, die man het geteken. Ja, maar die Here net uit hande uit die hele ding van gebed en jou liefde en onderwys en beskerming van die saad. En dan die verhoudings en die sterk van verhoudings en die seën. Ek het mooi alles in potlood gedoen, is pragtig. Kosbaar, Ja. En dan hierdie een is al jare. En die ou, dis nou al 30 jaar terug wat ons iemand dit het. Maar ons het
Dit was ons hele ding van nog steeds baie sterk op ons hart. Van die suide tot die noorde van Afrika, 'n hoë weg Christus. Ons kuier met oom Lou was baie besonder. Dis 'n oom wat ek dink hy 'n boer in Suid-Afrika en nou is hy 'n hele paar jaar hier in Zambië. En hy is toe siek met malaria en tyfus en besig om te herstel by vriende en familie in Kitwe. En Jannie het verhouding met hom en Jannie het die hoogste agting en respek vir die oom. Maar in hulle gesprekke het hy vir Jannie vertel dat hy vir Rickert kyk en luister op YouTube en het 'n diep begeerte om Rickert eendag te ontmoet, maar wat is die kans? Hy het self eendag vir Jesus gevra, as hy enigsins kan, sal hy baie graag vir ons ontmoet. En hier kom ons uit Suid-Afrika na hulle en Kitwe is baie naby Jannie en Elise en hy vat ons vir 'n kuier en was dit nie spesiaal nie. Ek dink die ding wat vir my so diep geraak het was oom Lou se verhouding met Jesus wat uitborrel met elke sin wat hy vertel. En dit was vir ons regtig spesiaal, die feit dat Jesus 'n gebed wat eintlik onbelangrik is, met soveel sagte deernis kan antwoord, is vir my 'n bediening. Vandaar van oom Lou, ons spring toe in die kar, want ons is toe so half laat, en toe is ons na 2 groepe. Die eerste groep was 'n groep onderwysers wat in hulle skoolvakansie disippelskap kursus deurloop, aangebied deur die Haggai bediening, as ek dit nou reg onthou, wat ook in verwantskap met FCI staan, as ek dit reg het. En ja, hier is hierdie onderwysers in hulle skoolvakansie en hulle gaan deur disippelskap kursus. En ons is toe van daai groep na 'n volgende dorp waar daar toe ewe groot groep skoolhoofde bymekaar is. En hulle is ook besig met 'n disippelskap kursus. Ja, en ons het so 'n tydjie by elkeen van die groepe deurgebring en gehoor wat hulle doen en ons kon ook so in mate ons harte met hulle deel. I want to share with you something just so that is so precious and wonderful, and I trust that God will open our eyes and our hearts to understand and see this. Nee, dit was so bedienend, nee, om te sien hoe die koninkryk van Jesus Christus werk en hoe waar hy oral besig is en wat hy doen en hoe mense reageer en die heerlikheid wat daar is waar Jesus is. En dit was vir ons 'n groot saak. Wie het ons daarna toe nog gekeer? Was ons toe huis toe? Ons het by Etienne en Sumari gebly op hulle kampterrein. En hulle is ook verbonde aan FCI, maar hulle bediening staan onafhanklik en hulle het 'n begeerte om met groepe mense disippelskap te doen deur middel van kuns en avontuur. Hulle is nou 4 jaar op die perseel en hulle is besig om dit op te bou sodat hulle groepe gemaklik kan ontvang, maar dit is 'n wonderlike beeldskone omgewing en hulle amenities, hulle blisie en al daai is so keurig en so mooi. Jy weet ek net vir my spyt, pappa, hoor. Nou weet jy, as jy koffieveld toe kom, dis die plek. Ja. Dis die plek om te staan. Ons moet nou maar kyk wat die Land Rover kan doen. Ek het dit na jou te heel om jou uit te trek. Hy is so 'n liewe mens. Ja. En
Ja, pragtig. Maar jy mag waardeer. Dit 'n paar keer weer moet sê. Maar jy mag volunteer werk kom. Ja. Ek kom pappa, ek hier kassie. Ek moet net die eers opkom. Ja, die 2 storte maar, dis op die Dit is koud, maar dit is die En dan 3 toilets hier. Dit Kijk, was hoe mooi. mooi. Ag, dis mooi. Ja. 4 uur die middag. Okay, 'n beter weergawe van hierdie storie sal wees. Etienne sit hier op die stoep en kyk vir hom 'n biltongkie. En hy sien my waarlik, kyk, is dit nie 'n lekker waar nie? Maar toe hy nader kom sien hy dis jou wragtie. Toe storm hy in biltongmes in die hand. En net hier agter steek hy vir hom. One shot, hy kom so met hom uit. Net hang met hom. Hier is nou jou sertifikaat. Ja. Ja. Maar hy was so uit ons getoets so yes. Ja, ek het ook nog gedink, dis 'n bietjie radical sommer om my kursus net so te stop. Ons het onbeskryflike, dierbare tyd met hulle gehad. Hulle 2 kinders is so lieflik en hulle het vir ons kos gemaak en met soveel liefde ontvang. So ons is baie dankbaar vir hulle en ons is opgewonde om te sien hoe Jesus daardie omgewing en hierdie 2 kosbare mense met hulle kinders gaan gebruik.